Arno, Stefan, julle is altyd van Safari en Outdoor. Dit is ons 'n regte voorreg om met ouens te praat wat se harte so ernstig involved is in skole sport, as ek dit kan sê, want dit is nie net rugby nie. Maar hierdie bly maar die favourite. Ek weet julle manne is groot rugby manne. So wat beteken dit vir Safari en Outdoor eintlik van 'n hartsplek af om so betrokke te wees by skole? Thys, dankie vir die is 'n voorreg om hier by julle wees. Dankie wat julle doen vir skole sport, is ongelooflik. Ek dink natuurlik, as ek kan sê wat ek wil sê, is regtig om terug te ploeg in die gemeenskap. Is 'n groot ding vir ons. Om te sien wat die skole, hoe hulle uitbrei, hoe die sport uitbrei, hoe jong mense uitbrei en hoe hulle vorentoe gaan in die lewe en veral met rugby. Dis waarop ons fokus. Dit wat vir ons lekker maak. Dis wat my hoendervleis is nou om hier te staan by Affies en hierdie ongelooflike spanne te sien. Ons is betrokke by 10 van die, hoeveel spanne is die 16? Ja, omtrent meester. By 10 van die spanne, so is ons lekker. Dis ons lekker om sien die manne draf met Safari Outdoor uit. Ons almal hou van jag, ons almal hou van rugby, ons hou van musiek, ons hou van boerewors en brandewyn. Dis die ding. Asai. Sê gou vir my, jy doen meer die verhoudinge by die skole en die aard van die saak, Stefan, jy's betrokke direk by die bemarking. Ek weet daar's 1000 ouens wat hulle deure klop. Ek dink dis presies dit, Thys. Wanneer kom Hy bou die verhoudinge en ek moet vir hom sê hou terug, hou terug. So hy sê nog en nog en jy sê die budget is amper klaar. So die punt wat ek by wil uitkom, julle is absoluut involved in die gemeenskap en dis wat ons doen. Ons hou daarvan om gemeenskap te bou tussen al hierdie klomp skole. Ons hou daarvan om almal bymekaar te trek en julle kry dit eintlik reg in 'n baie mooi way deur by die hoeveelheid skole wat julle betrokke is. Sê gou vir my op 'n jaarlikse basis, hoe sê jy ja en hoe sê jy nee? Maar ek meen, sekerlik is daar baie. Ek dink is redelik eenvoudig. Ons betrek die gemeenskap rondom waar ons winkels het. Ek verstaan. Rugby bring in elk geval mense bymekaar. Vir ons gaan dit oor die gemeenskap. Dit gaan oor die verhoudings met personeel in die winkel, wie se kinders in die omliggende skole is. Nie net dit nie, maar ook dit betrek 'n gemeenskap. En ons probeer dit regtig goed posisioneer met skole rondom ons winkels. So is julle betrokke by een van die twee in die finale wedstryd. Dat ek dit verstaan, want Môre of vanaand? Paarl Boys High en Garsfontein. Garsfontein. Ons is betrokke by hulle, ja. So By Garsfontein betrokke en dan by Paarl is ons nie as 'n op 'n borg op die trein goed nie, maar by die skool sit ons terug in hulle wynveilings in en hulle nou ja, 'n jagpakket veiling gehad wat ons soos 'n handskoen gepas het. So ja, ons stap 'n lekker pad en ek dink veral in die Paarl het ons 'n lekker, wat noem mense, verhoudinge gebou met die Kaapse skole. Baie lekker. Ons geniet dit verskriklik. So ek gaan julle force vir predictions. So ek weet julle is by albei skole betrokke. So wie dink julle gaan daai enetjie vat? Dis nou erg noordsuid daai. Ek dink yes, ek kan dit nou ontleed vir jou. Ek dink die suidspanne, het ek gesien, die laaste 10 minute van 'n game hardloop 'n bietjie met die lugdruk uit, die tank loop leeg. Garsfontein, jy's great comeback gehad. Dit wys net weer eens vir jou op skole rugby, as jy bet op skole rugby, gaan jy huis verloor. Ja. 100%, Dis verseker. En Veral hierdie jaar. jy kan nie 'n lead defend nie. Ek dink hulle moet almal aanhou tot die einde speel. Ek dink Paarl Boys gaan ons vat, nie met baie nie. Sorry Pretoria, maar ek dink maar dis wat gaan gebeur. Arno? Ek sê Garsfontein, net omdat ons naam op hulle truie is. Dis 'n moeilike enetjie, maar dis twee gryspanne wat gaan speel. Ons is op Pretoria. Ek hoop Garsfontein wys die Kaapenaars bietjie 'n ding vanaand. Manne, van Blindside se kant af, ongelooflik dankbaar vir wat julle doen vir skole sport en ek sê weer sport, want julle is nie net by rugby betrokke nie. Altyd lekker om met julle ouens te gesels en mag ons daai Safari Outdoor nog om baie skole sien vir die res van die tyd. Thanks, Thys, dankie vir wat jy en Johnny ook doen. Ons waardeer dit opreg. Dankie. En hopelik kan ons ergens nog 'n bietjie hande vat op 'n projek of twee. Ons sal daaroor gesels, why not? Dankie.